Shalom almal, Rabbi Shapira hier. Ek het nie verwag om hierdie video vir julle te doen nie. Oor net 'n paar uur sal ek op pad wees na Israel, na die land, vir voorbidding en gebed. Want God het op my hart gelê om alles te laat vaar en na die land toe te gaan en vir julle almal te bid. Om vir die oorblyfsel te bid, spesifiek te bid vir die eindtydse gebeure. Want die openbaring wat aan my gegee word, neem elke sekonde en elke oomblik toe. Elke week gaan ons deur die Torah gedeelte en in hierdie Torah gedeelte is daar verkodeer spesifiek wat nou in die wêreld gebeur. Ek is seker julle almal hou dop wat nou in Iran gebeur en julle vra seker wat volgende is. Gaan kyk na my vorige video. Ek het vir julle gesê wat kom. Hierdie regering gaan val en dit is 'n teken van die laaste dae. Dis nie dat ek 'n profeet is nie, ons rabbies het dit van ouds al vir ons gesê. En ek wil julle eisingwekkende profesie wys wat spesifiek in hierdie gedeelte van Parashat Shemot gekodeer is, wanneer ons die oproer-era sien. Daar staan in die Yoma Traktaat 10a, die Baraita het gesê dat Persië, Iran, bestem is om in die hande van Rome te val. Een van die sekertekens en die finale tekens van die laaste dae gaan die val van Iran voor 'n ander koninkryk wees. Dis genoem Rome, Edom, wat die westerse wêreld en moontlik die Verenigde State van Amerika verteenwoordig. Dit, vriende, gaan binnekort voor ons eie oë gebeur. Nou, julle sien hoe dit aan die gebeur is. Dis die mense van Iran wat staan teen die regering, teen die Ayatollahs en spesifiek, hulle is nou besig om in opstand te kom. Hierdie opstand wat nou plaasvind, stem presies ooreen met wat gebeur het in hierdie week se Torah gedeelte. Moet geen fout maak nie, dis nie 'n toevalligheid nie, dat ons aan die begin van die boek Exodus 1 vers 15 lees. Die koning van Egipte het gepraat met die Hebreëse vroedvroue, van wie die een se naam Shifra was en die ander Pua. Die rabbi sê vir ons dat Shifra en Pua die nasies verteenwoordig, die oorblyfsel van die nasies wat in hierdie laaste dae sal opstaan en in opstand kom teen die gesag van hul tyd. Wag, jy wonder seker wat dit te doen het met Iran en daardie onluste wat nou plaasvind. Asseblief let op. Dit hou verband met die geboorte van Moses, wat 'n beeld van die Messias is. Die Midrash Segaltof vertel ons dat Pua in die Heilige Gees geopereer het, en sy het gesien dat die Verlosser deur hierdie geboorteproses na Israel sal kom. Ongelooflik, nee. Wel, daar is meer aan hierdie storie. Let aandagtig. Op na wat hier aan die gebeur is. Pua het in Hebreëus die numeriese waarde van 161, wat dieselfde waarde is as die woorde Bnei Melech David, die oprigting van die huis van Dawid. Dit was haar rebellie teen Farao, teen die gesag, wat uiteindelik gelei het tot die vestiging van Moshe. Wat volgens die rabbies 'n beeld is van die geboorte van die Messias vir die wêreld. Ek gaan nou 'n gewaagde stelling maak, dat daardie rebellies wat tans in Iran plaasvind, die geboorte van die Messias vir die wêreld is, en jy kan maar daarop reken. Kyk na die nuusopskrifte uit Israel op hierdie oomblik. Dit sê dat die missiele gereed is, hulle is gerig, terwyl Israel en Iran op die hoogste vlak van gereedheid voor oorlog is. Let nou op die volgende vers hier in die teks. Die vroedvroue het God gevrees en nie gedoen wat die koning van Egipte hulle beveel het nie. Hulle het die seuns laat lewe. Let op een woord hier, die vrees vir God. Die woord in Hebreëus, die vrees vir God, is die woord watirena. Binne hierdie woord, die vrees vir God, is daar 'n land se naam wat gekodeer is. Weet jy watter land dit is? Dit is die nasie van Iran. Iran is gekodeer binne die Bybel in die konteks van die geboorte van die Mashiach aan die wêreld, die geboorte van Moshe. Hulle rebelleer teen gesag en uiteindelik bring hulle die geboorte van Moses in die wêreld in. Hoe wonderlik is dit nie dat die naam Iran in die Torah self verskyn saam met die rebellie van daardie twee vroue nie, net soos ons vandag 'n rebellie sien opkom in Iran. En waartoe lei hierdie rebellie?
Yeshua in Hebreëus, die oprigting van die huis van Dawid. Moenie vrees nie, Mashiach ben Dawid word op hierdie oomblik in die wêreld gebore. Maak jouself gereed am Israel Gai. Ek sal julle vanuit Israel op hoogte hou met meer profetiese video's soos die Here my toelaat, om aan julle vry te stel. Nou, share en like asseblief hierdie video. Laat asseblief jou kommentaar hieronder.